Die leeuwslot Franco Mostert kan die naweek sy eerste proesel toets rugby kry, sou hy as plaasvervanger ingespan word aan die tweede toets teen die Ure. Vir hom word 'n droom bewaarheid, een wat so byna aan skerwe gelê het. Kort na hy by die leeuws aangesluit het, is hy ernstig beseer in 'n motorongeluk net buite Brits in Noordwes. Ja, nee, ek was begin van 2013 in 'n karongeluk. Het my pelvis gebreek en 'n paar goedjies in my lyf gebreek. Maar was 'n harde tyd vir my en het was baie moeilik om terug te kom. Ek het 'n jaar en 'n half gevat om terug te kom. En mense weet nooit wat oor jou pad kom nie, so ek het 'n tweede kans gekry en ek glo ek het dit aangegryp met twee hande. Mostert is die week by die Bokke se 23-tal ingesluit na Lood de Jager 'n kuitbesering opgedoen het. Altesaam 7 leeuws is vir die stryd op Ellis Park gekies, waar onder die skakelpaar Faf de Klerk en Elton Jantjies. En ook Roan Kombrink, wat soos Mostert sy toetsbuiging as plaasvervanger kan maak. Hy stap in 'n span wat die vernedering van die eerste toets met 'n kragvertoning in die tweede een wil uitwis. Ja, dis 'n ongelooflike eer om deel te wees hiervan. Ongelooflike voorreg om die spermatry te kan aantrek. Jy weet, as ou in die extended squad is, as ek het so kan stel, dan is hy soveel nader, maar nou dat jy op die bank is, is dit nog 'n stapje soveel nader aan jou droom, en jy weet, om het te doen op Ellis Park, en op jou thuisgrond, wat jy aan gewoond is, is net soveel meer special. Dit is 'n vars kans vir Alistair Coetzee en sy Springbokspan, vir sowel die wat op verlede week moet verbeter, as die wat vir die heel eerste keer 'n kans gaan kry. Ek is Pieter Jordaan vir E-nuus in Johannesburg.